Daar is iets wat ek van elkeen van julle weet. Daar is iets wat ek van julle weet wat ons almal in gemeen het hier in Witfontein. Daar is iets wat ek weet van elkeen van julle wat reg oor die wêreld vandag inskakel by hierdie aanlyn boodskap. En dit is, julle is oor iets in julle lewe dapper en moedig. Party van julle is dapper, vrymoedig oor julle kinders, want objektief gesproke glo julle dat jy regtig die wonderlikste kinders op hierdie aardbol het onder die son. Ander van ons is dapper oor ons gunsteling sportspan so erg dat ons baie keer vir ons eie gesin 'n verleentheid is. So ons hoef nie te leer hoe om dapper te wees nie, want elkeen van ons is ergens in ons lewe oor 'n saak verskriklik dapper. Hoekom? Want ons is dapper oor wat ons waardeer. Ons is dapper en vrymoedig oor dit wat vir ons regtig saak maak in hierdie lewe. Ons is dapper en ons verdedig dit wat ons liefhet.